Goeiemôre vrienden, dit is vandag vrijdag die 11de September, so die begin van een lekker naweek. Vrienden, misschien net weer, ek het gesê, ek gaan my hierdie week vir julle herinner, en volgende week sal ek ook herinner, omdat ons nou so lang nie kerk gehad het, en die kerk gebou nie. Ons het nou laas week begin, verlede week begin met die kerkdienst, vrienden, ons was so 21 mense altyd saam, was lekker intiem gewees, vrienden, is toch iets, wanneer ook so 'n kleiner getal mense is, lekker intiem gewees. Vrienden, daar is plek vir 50 mense altyd saam, julle is baie welkom om by Karika te bespreek. Vrienden, ons doen al die protokolle, so julle hoef glad nie bang te wees nie. As jy inkom, bring jou, jy moet jou masker uit die aard van die saak aan hee. Ons geef jou, jy word gesaniteer, vrienden, jou koers word gemeet, jy moet jou naam en jou goed invul. Binnen in die kerk is in die middelste rij, as jy daar kom sit, as elke tweede bank mag jy in sit, vier mense mag in die bank sit, as gesinne mag in die aard van die saak by mekaar sit, ne? En aan die kante, vrienden, by die kleiner bankies mag jy twee sit, in die rijkie, niemand op die stadium sit bo nie, behalwe Loret wat daar bo is. So dis basis hoe die setup luk. So jy is baie welkom, vrienden, jy hoef nie bang te wees nie. Chic Boutique, wit olifanttafel van 9 tot 2, vrienden, elke dag, is julle baie welkom om dan ook daar te gaan kyk. Vrienden, ja, dan is ons by Psalm 27, en ek wil vir julle die laaste versie hou van David, waar hy kom sê, vertrou op die Here, wees sterk en hou goeie moed, ja, vertrou op die Here. Vrienden, baie keer verloor ek en jy moed, baie keer raak dinge vir jou te veel, dan kom sê David vir ons, maar hoor jy so, wees sterk en hou goeie moed, vertrou op die Here, bly vertrou op die Here, hy sê jou nie los nie. Mag jy en ek het ook so ervaar, vriende. Vriende, mag daar vir jou genade en vrede en oorvloed wees, omdat jy God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, dan gaan ons aan by Spreuke 16. Ons het nou gister Spreuke 16 vers 1 tot 3 bykie by stilgestaan. Ja, ek het dit so 3 versies, vriende, ek kom maar kyk of ons by al 3 gaan uitkom. Maar die vers 4 staan dat die Here het alles gemaakt met die doel, ook die goddelose vir die dag van straf. Dit sê die spreekgedigte. Die Here het alles gemaakt met die doel. Jyne vriende, as ek, jylle weet, as ek so na my diere kyk, ek het nou die afgelopen tyd bykie meer van katte gehou, en hou soek een kat mens, ek het een kat, moet nou die hele tyd vryf, as ek om lewe by my, as my sien nou hol sy na my toe. Dit is eindelijk een ongelooflike ervaring om dit te sien in jou diere, ne, dat die Here, denk ek, het selfs so diere gemaakt. Jylle vriende, so dat ek en jy nie alleen voel nie, so dat ek en jy altyd bemind voel. Nee, vriende, want as hulle jou sien, is dit asof hulle jou die eerste keer gesien het. En dit is vir my ongelooflik om dit so te ervaar. Die Here het alles gemaakt met die doel. Ook die goddelose vir die dag van straf, daar kan ek nou nie vir die kommentaar lewe, nie, lewe vriende, dit is mis in die jare hand van die Here. Dan vers 5, waar die bespreker daar kom sê, die Here het 'n afskie van 'n verwaande mens. Dit staan vast, so'n mens sal nie ongestraf bly nie. Ach vriende, wat ek denk wat die ouwe op die man het kan leer, die teendeel van een verwaande mens is vir my een nederige mens, ne. En miskien moet ons daarop focus om te sê, weet jy, dit is deel van die vrug van die geest, is nederigheid. Wanneer jy en ek iets in die leven bereik het, liewe vriende, weet altyd, dit kom van die Here af, dit is nie jou slimheid nie, dit is nie jou kracht nie, jy kry maar al jou kracht en al jou intellect en alles wat jy kan doen in jou fysische kracht, kry jy van die Here af, vriende, dit is nie iets wat ek en jy sommer die lig uitpluk het, dit het die Here vir ons gegee, so, wees altyd een nederige mens, liewe vriende, want een verwaande mens, die Here het nie kracht vir een verwaande mens, liewe vriende, want een verwaande mens is arrogant, een verwaande mens, baie keer, liewe vriende, hy sê, baie keer, praat hy sleg met mense self, omdat hy verwaand is, hy dan nou al die kennis, wat weet die mense nou, en die Here het een absolute afskie aan sulke mense, maar vriende, een nederige mens, ek dink ons moet focus op die nederigheid, en dan die volgende versie waar hy sê, liefde en trou bring versoening waar daar verkeerd gehandel is. Kwaad word vir my deur die Here te dien. Vriende, liefde en trou, ek gepraat 'n bietjie Sondag ook met julle so 'n stukkie daaroor. Liefde en trou bring versoening. Vriende, wanneer ek en jy met sagte oë na mekaar kyk, wanneer ek en jy die ander wang draai, wanneer ek en jy, alhoewel het bruisie binne my besluit om nie die pad te stap van vergelding en nie die pad te stap om my ander ou nou sommer uit te haal, nie, liewe vriende, dit bring versoening.
Dit bring versoening, liewe vriende. Jy kan maar oral gaan kyk. Maak nie saak wat so 'n organisasie is nie. Die ou wat verwaand is, die ou wat dink hy is nou die peanut in die pakkie daar so, liewe vriende. Daai ou of vrou brand baie keer maar hulle brug, vriende. Maar die persoon wat die hele tyd liefde en trou verkondig, wat getrou is aan die maatskappy, wat getrou is in die huwelik, wat getrou is, liewe vriende, maak dit nie saak waar jy is nie. So 'n persoon bring altyd versoening. Liewe, hoekom, liewe vriende, mense wil graag na hom of na haar toe kom, want hulle het 'n sagtheid in hulle. As hulle sterk mense vind, jy moet nie misgis met iemand wat met sagte oë na mense kyk nie. Jy moet nie jou nie misgis met iemand wat baie liefde gee, liewe vriende. Jy moet nie jou misgis met sulke mense nie. Daai mense is baie keer baie baie sterk mense. En omdat hulle sulke sterk mense is, kan hulle toegee, kan hulle nederig wees. Dis maar baie keer jou swak mense, vriende, wat verwaand is. Want hy het nie die kapasiteit om eintlik ruimte te skep vir ander mense nie. Dit gaan maar net oor me, né. So dit is maar gewoonlik maar swakkerige mense daai, wie dit ook al nou al mag wees. Jou mense, liewe vriende, wat die ander wang draai, wat liefde en trou vir ander mense gee, is sterk mense, wat hulle kies dit. Hulle kan mos dit baie maklik om die ander roete te gaan. Liewe vriende, is maklik om beskof te wees. Dis maklik om 'n ou sleg te sê. Dis maklik om net jou roete te gaan. Vriende, dis nie maklike goed daai. Daar's nie veel opoffering daarin nie. Dit gaan oor selfsugtigheid. Dit is eintlik the name of the game in die wêreld waar ons is. Maar vriende, om te kies om teen dit te gaan, om te kies om liefde te gee, om te kies om getrou en trou te wees, liewe vriende. Dis sterk mense, liewe vriende, want hulle kies en weet, maar hulle gaan pak slaag kry op die pad, hulle gaan baie teenstand kry op die pad, maar hulle kies daarvoor, dis jou sterk mense. Mense wat verwaand en arrogant is en gaan mee, dit is nie sterk mense, liewe vriende, dis maar dan of 'n mil ou vrou daai. Maar iemand wat liefde en trou uitgaan om versoening te bring, liewe vriende, waar daar verkeerd gehandel is, dis jou sterk mense, onthou dit altyd. Kwaad word vermy deur die Here te dien. Vriende, dit is mos nou maar net 'n strydvolle ding, né. Ek en jy hoef nie eens veel daar te sê nie, maar dit is maar so. As ek en jy die Here dien, is die Heilige Gees binne ons. Daai stemmetjie binne ons. En liewe vriende, hoe meer die Here in ons is, hoe meer die Gees van die Heilige Gees, hoe meer ons hulle toelaat, want is daar. Ons blok hulle natuurlik net baie keer af na, as ons 'n huis het, as ons nou kan sê ons geestelike huis, dan sê ons nee, die Heilige Gees mag nie in die slaapkamer kom nie, mag nie in die kombuis kom nie, hy mag nie in die sitkamer kom, hy kan in die eetkamer kom, kan so in die tweede en die derde slaapkamer kom, maar hy kan nie in die hele huis kom nie. Liewe vriende, wanneer ons die Here toelaat om in ons hele huis te kom, dat hy daar regeer, dan moet ons vir mekaar kom sê, vriende, dan gaan ek en jy altyd 'n mooi en 'n reguit pad stap, omdat die Here deur sy Gees leiding neem in jou en my lewe en dan voor ons uitstap. En dan net die laaste versie. As die Here tevrede is met 'n mens se lewe, laat hy self so mense vyande in vrede met hom lewe. Is dit nie ongelooflik mooi gestel nie, vriende? Here, baie dankie vir die woorde van die Spreuke digter. Here, dit is groot wysheid wat hy vir ons kom gee. Here, en ek kom vra vir u in ons land, daar in die besigheid waar ons is, in die regering waar ons is, in ons huwelike waar ons is, in enige verhouding waar ons is, Here, dat ons altyd liefde en trou sal uitstraal, want dit bring versoening, Here, waar daar verkeerd gehandel is. Here, gee en help u vir ons daarmee. Amen. Vriende, ek wil julle wegstuur vandag met die teksvers, liefde en trou bring versoening, waar daar verkeerd gaan, dus mag die Here jou daarmee help. Vriende, mag julle die liefde van God ervaar, die genade van die Here Jesus ervaar, en met die Heilige Gees julle help om ook dit uit te lewe. Amen.